Goeienaand my boeta en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde donderdag aand en baie baie dankie dat ek die voorreg het om vir julle te kan bid vanaand. Aan God alle eer, lof en heerlikheid vir nog 'n dag wat in ons lewens toegevoeg was en dat ek vir julle kan bid vanaand. Kom ons bid saam. Vader, baie baie dankie vir die voorreg wat ek het om tot U te kan bid vanaand. Dankie dat ek my boeta en sissa voor U kan kom neerlê. Dankie dat U ons gedra het deur hierdie dag. Dankie dat U ons beskerm het en vir al die seëninge uit die hand van Jesus. Vader, ek bid vir my boetie en sissa wat kan gaan slaap vanaand. Mag hulle 'n soete nagrus ontvang. Ek bid vir kalmte wanneer hulle slaap. Ek bid vir rustigheid in hulle harte en in hulle gedagtes. Vader, in Jesus Christus naam bid ek dat hulle sal kan uitrus deur hierdie nag. Vader, vir die wat werk, bid ek om hulle asseblief te versterk, Here. Versterk hulle, vul vir hulle met krag en wysheid om hulle werk nog steeds tot die beste van hulle vermoë te kan doen, al is dit in die aand. Vader, ek bid dat daar vir hulle 'n seën sal wees van promosie, 'n seën van bevordering. En Vader, hou asseblief hulle hande en hulle gesondheid in U arms. Asseblief, Here, sodat hulle weet hulle krag kom van U af. Vader, ek bid vir elke aktiwiteit wat vanaand gaan plaasvind by kerke. Vader, waar daar Bybelskole gaan plaasvind, waar daar kursusse gaan plaasvind. Liewe Here, bid ek dat alles wat bedien word, liewe Here, dat elke een sal kan inneem wat aan hulle oorgedra word, dat hulle helderheid van verstand en goeie konsentrasie sal hê. Ek bid, liewe Here, om asseblief vir elkeen aan te raak wat hierdie lesings bring. Liewe Here, dat hulle dit sal bring op 'n vlak wat elkeen sal kan verstaan. Liewe Here, vir Bybelstudies en vir selgroepe, liewe Here, gebedsgroepe wat bymekaar kom, bid ek dat die woord wat bedien word oopgebreek sal word deur die Heilige Gees, liewe Here, en dan vra ek dat die teenwoordigheid elke vertrek sal vul waar daar vanaand iets gaan plaasvind. Liewe Here, of dit nou aanlyn is of fisies, bid ek, liewe Here, dat U nog steeds sal beweeg in die room, in Jesus Christus naam. Vader, ek bid ook dat U asseblief elke boetie en sissa sal beskerm vanaand, en ek bid dat U asseblief elkeen sal veilig hou waar hulle self bevind. In die kosbare naam van Jesus is dit my gebed. Dankie, Here. Amen en amen. My boetie en sissa, julle moet 'n baie geseënde aand verder hê. Vir julle wat kan gaan slaap, julle moet lekker slaap. Vir julle wat moet werk, baie baie sterkte vir julle. God bless julle. En natuurlik as dit die Here se wil is, bid ek môreoggend weer saam met julle. Tot dan. Totsiens almal.